Ek's Josel Malherbe, die regisseur van Bloedbroers. Nadat Dion Donkerhand geskryf het, het hy 'n idee gehad vir Bloedbroers. En hy het vir Sean Els en vir my uitgenooi om saam met hom te gaan brainstorm en ons het almal saam research gedoen om te kyk wat gebeur het in hierdie tydperk sodat ons storie kon baseer in die ware geskiedenis. Na ons almal 'n paar boeke gelees het ek afgegaan Kaapstad toe en saam met Sean en Dion gaan sit vir omtrent so 10 dae waar ons net gepraat het oor karakters en oor die geskiedenis self. Om as 'n groep van 3 mense saam te werk en om 'n tafel te sit en brainstorm is altyd vir my baie lekker want jy kry invloede van almal af. Sean is baie explosive in sy gedagtes. Hy kan een gedagte vat en dit al die pad deurtrek tot die einde van die storie toe. Ek het 'n rol ingeneem om baie meer oor karakters te praat en om te dink watse karakters het ek nog nie op Afrikaanse TV gesien nie en hoe sou ek die stereotype wil vat en dit bietjie verander. Dion het 'n leierskaprol geneem om vir ons leiding te gee oor watse tipe gedagtes om te hê of waar mis ons 'n punt of hoekom is hierdie karakter vir ons belangrik. Oorspronklik sou daar 5 hoofkarakters gewees het, beide manlik en vroulik. En ons het agtergekom na omtrent 5 dae van werk aan hierdie 5 karakters dat ons een karakter nie regtig 'n plek het nie. Ons probeer die karakter inforceer. Ons het dit toe afgebring na 4 karakters. Daarna het ons met eposse idees verder gedeel en omtrent na so 2 maande se werk het ons geweet wat die storie is wat ons wil vertel en Dion het toe gegaan en al die tekste gaan skryf. Toe ek die tekste van Bloedbroers gelees het, het ek regtig 'n sin van donkerte en skynheiligheid gevind. Daar's geheime op geheime op geheime tussen hierdie 4 beste vriende wat van hulle se uiteindelike nederlaag is. Dit is uiters 'n donker wêreld en dit word donkerder soos wat die reeks aangaan. En jy sal sien daar's ook 'n progressie van hoe donker die wêreld wel word. Die kleure is ook baie sterk en baie duidelik en baie gesaturate. En ons het besluit dat die karakters is in hulle self baie sterk. Dion Opperman se tekste, sy karakters praat baie sterk. Hulle het sterk dialoog. En ons wou dit verder uitbeeld deur die visuele elemente soos kleur te gebruik om dit te doen. Hoe ons Bloedbloers gedoen het aan die einde is om die regte mense aan te stel. Sit mense om jou wat beter is as jy in wat hulle doen. En as jy dit doen, gaan jy mense kry wat passie het en wat talentvol is en wat vir jou altyd gaan iets offer wat jy nie kan verwag nie. My kunsregisseur, my kinematograaf, my produksiespan, my make-up en wardrobe mense, die hele kreatiewe span, sover as wat dit gaan, is almal mense wat nie net in probleme vaskyk nie, maar hulle vind maniere om en oor daai probleme. As jy om 'n stukkie tou en 'n skerp gee, kan hy vir jou hele stel bou. En as jy nie daai attitude gehad het op Bloedbroers nie, was dan nie regtig vir jou plek gewees nie. En daai denkwyse het toegelaat dat ons so groot projek soos Bloedbroers kan maak in so min tyd met soveel druk. Voordat almal aangekom het, ek en Zandri en Shaal, my lynvervaardigers, het ons 'n toer gaan doen oor Suid-Afrika en spesifiek Johannesburg se geskiedenis en argitektuur. Ons het met argitektuur lectures ontmoet, ons het boeke gekoop, ons het rondgery en ons het gaan net navorsing doen oor hoe die argitektuur in Johannesburg ontwikkel. Wat dit vir ons geleer het is waar locations is, hoe mense rondbeweeg het, wat se tipe omstandighede hierdie mense ingelewe het. En daardeur het ons interessante plekke gevind soos die Clock Tower, die Markham's Clock Tower in die stad of Constitution Hill wat in Johannesburg is. En klein juwele soos 'n huis wat in Emerensha bestaan wat Herbert Baker gebou het wat nog elke kamer vol meubilering is van al die pad terug van 1890 tot omtrent 1940. Aan die einde van die dag kom dit neer op hoe gaan ons die teks verander na 'n regte TV-reeks toe. In hierdie spesifieke konteks was dit eintlik 'n massiewe vraag geweest want ons moes alles maak. Niks bestaan meer nie. Dit was vir ons as 'n kreatiewe span seker die grootste challenge geweest en om dit te kom het ons vir onsself restrictions gegee. Ons het byvoorbeeld 'n baie duidelike kleurpalet uitgewerk. Ek het gewerk met die ou Suid-Afrikaanse vlag as 'n kleurpalet en elke kleur aan 'n karakter gegee. Om so iets te doen help ons om baie makliker besluite te neem oor wat se wardrobe met hulle moet aantrek of wat se kleur moet die muurpapier wees of wat se banke moet hulle hê. Ons het ook gewerk met warm en koud. So iets wat ek verder wou doen wat ons begin doen het in Donkerland met my kinematograaf Aaron Bentel is om blou en geel byvoorbeeld te vat as 2 basiskleure en dan dit regtig in elke toneel te sit. Om die energie van die teks te uit te lig, het ons baie kamerabeweging ingewerk. Ons het die kamera van die tripod afgehaal en ons het op ons skouers gesit. Ons het dit op 'n track and dolly gesit. En ons gebruik regtig die kamera soos 'n pen om vir jou te wys waarna om te kyk en jou te lei by hierdie storie af in elke toneel. Toneel vir toneel en episode vir episode.